Genesis 25. Abraham het weer getrou. Die vrou se naam was Keturah. Sy het vir hom die volgende kinders in die wêreld gebring: Simran, Joksan, Medan, Midian, Jesbak en Sheach. Joksan se twee seuns was Keba en Dedan. Die inwoners van Asshur, Letus en Leum was die geslag van Dedan. Midian se seuns was Eva, Efer, Hanok, Abida en Ealda. Al hierdie mense was nasate van Abraham en Keturah. Abraham het alles wat hy besit het aan sy seun Isak nagelaat. Voor sy dood het hy geskenke vir die seuns van sy byvroue gegee en hulle ooswaarts weg van Isak af na die land Kedem toegestuur. Abraham het 175 jaar oud geword. Hy het op 'n rype ouderdom na 'n lang en vol lewe gesterf. Sy seuns Isak en Ismael het hom in die grot van Makpela begrawe. Dit is naby Mamre en op die grond van Efron, seun van Sogar, die Hetiet. Dit is die stuk grond wat Abraham van die Hetiete gekoop het en waar hy sy vrou Sara begrawe het. Na Abraham se dood het God sy seun Isak geseën. Isak het by Lahai Roi Fontein in die Negev gaan woon. Nou volg die stamboom van die nageslag van Ismael, die seun van Abraham en Hagar, Sara se Egiptiese slavin. Dit is die naam van die seuns en die familiegroepe van Ismael se nageslag. Die oudste seun was Nebaiot, gevolg deur Kedar, Adbeel, Mipsam, Misma, Duma, Massa, Hadad, Tema, Jetur, Nafus en Ketma. Hierdie is die seuns van Ismael en ook die name van hulle nedersettings en blyplekke. 12 weersjes van die stamme wat na hulle vernoem is. Ismael was 137 jaar oud toe hy gesterf het en begrawe is. Ismael se nageslag was oor die land versprei vanaf Gavela tot by Sur, oos van Egipte in die rigting van Asshur. Die familiegroepe het in konflik met mekaar gelewe. Nou volg die besonderhede van die nageslag van Isak, die seun van Abraham. Isak was 40 jaar oud toe hy met Rebekka getrou het. Sy was die dogter van Betuel, die Arameer uit Padan Aram en die suster van die Arameer, Laban. Rebekka was kinderloos. Daarom het Isak by die Here gepleit vir 'n kind. Die Here het sy gebed verhoor en sy vrou het swanger geword. Die twee kinders het in hart teen mekaar gestam. Sy het gewonder, hoekom gebeur so iets met my? Sy het raadpleeg tot die Here. Die Here antwoord haar: die twee seuns wat jy verwag sal twee nasies word wat teen mekaar wedywer. Die een sal sterker wees as die ander. Die nageslag van die oudste sal die nageslag van die jongste dien. Toe die tyd aanbreek is die tweeling gebore. Die eerste was by geboorte baie rooierig. Hy was so van die hare oortrek dat dit soos 'n harerige kleed gelyk het. Daarom het hulle hom Esau genoem. Sy broer is na hom gebore, terwyl hy die hek van Esau vashou. Toe noem hulle hom Jakob. Isak was 60 jaar oud toe die tweeling gebore is. Die seuns het groter geword. Esau was 'n bekwame jagter, iemand van die veld. Jakob weer het verkies om rustig tuis te bly. Isak het 'n voorkeur vir Esau gehad oor die wildvleis wat hy vir hom gebring het. Rebekka weer was liewer vir Jakob. Eendag was Jakob besig om sop te kook. Esau het doodmoe van die veld af teruggekom. Esau sê vir Jakob: "Gee my tog van daardie rooi goed, want ek wil doodgaan van die honger." Dis hoe Esau sy ander naam, Edom, wat rooi beteken, gekry het. Jakob antwoord hom: "Dis alles goed en wel,
maar dan moet jij jou rechten als oudste zoon in een ruil daarvoor gee. Wat maakt het eindelijk saak, antwoord Esau. Ik is toch op die punt om van honger te sterven. Wat betekent my eersgeboorte recht dan vir my? Jakob drang echter daarop aan, lee een eed af, dat jou rechte nou myne word. Esau het toe een eed afgelee, en so sy eersgeboorte recht as oudste aan Jakob die jongste verkoop. Toe gee Jakob vir Esau brood en sop. Hy het het geëet en gedrang en weggegaan, asof sy eersgeboorte recht vir hom niks beteken nie.